Dis nou November 2025 en ek staan hier op die mooi plaas Akademia gronde waar ons ons kampus gaan bou. Nou ons steek vandag letterlik die eerste graaf in die grond vir hierdie wêreldklas kampus wat ons julle al so baie van vertel het. Die sooispit-seremonie kondig trots die begin van 'n splinternuwe hoofstuk vir ons aan. 'n Hoofstuk wat getuig van visie, 'n vaste geloof, deursettingsvermoë en spanwerk. So hierdie sooispit geleentheid beteken dat ons nou vroeg volgende jaar met die konstruksie gaan begin. Al die platforms is voorberei nou tydens die massa grondwerke en ons is gereed om die terrein te oorhandig aan die hoofkontrakteur. Dis 'n opwindende dag vir ons. Ek dink ook die feit dat dit reën vandag is simbolies, want dit is reën bring groei. Wel, dit is vir ons 'n baie groot stap vorentoe, is vir ons 'n baie groot dag vandag. Dis 'n droom wat waar word en ons bou 'n toekoms vir die volgende geslag. Lekker by die sooispit!